onskuld is pure genade. En die Here weet dit duur nie. Maar asseblief. Timus verbeel hom dinge en as ma hom nog gaan staan en aanmoedig ook. Wat is onskuld nou eintlik, ouma? Onskuld is iets wat jy eers leer ken as jy dit kwyt is. Wat help dit om as hier dit? Ek weet nie. Effie. Wat se Effie? Ek sê jy sê die dag beteken skynpus. Joon het weer my lewe gered. Genade, seker 'n bloedoortapping gekos. Ek kon dood gewees het. Mas, hoe kan ek met ek nog vir jou sê? Die lewe is nie 'n storie nie. Ek glo jou, Timus kind. Roepmanne maak mense wakker om te gaan werk. Ons Roepman se naam is Joon. As Roepmanne nie hulle werk doen nie, sal die hele Suid-Afrikaanse spoorweë en hawens gaan staan, sê ma. Ma en die spoorweë kan maar gerus wees. Joon is ons Roepman. Gevaarlikie.